Goeiedag kykers en welkom by hierdie week se preek in 'n neutedop. Nie my snaakste grappie nie. Okay. In hierdie week is daar so 5 goedjies wat ek net wil highlight wat julle na kan gaan kyk of weer kan na kan gaan kyk. En nou ek gaan eers hierdie neut insluk. So in die eerste plek kyk ons na Genesis 50 vers 22 tot by vers 26. En ons kom eintlik in die einde van die Josef verhaal. Hierdie verhaal konfronteer ons bietjie met die eindigheid van die lewe. Dit is amper soos ons raak deel van Josef se begrafnis. En dit konfronteer ons om te dink oor ons eie lewe, of ons 'n lewe van waarde leef. En as ons gaan kyk na die karakter van Josef en hoe hy van Genesis 37 tot by Genesis 50 uiteindelik ontwikkel, sien ons dat binne in 'n verbintenis met God kan ons deur tye van lyding kom en kan ons selfs hoop hê in hopelose tye. Ons gaan ook praat oor die gevare van gemak. Ons moet nie die fout maak om te dink 'n gemaklike of 'n maklike lewe is dieselfde as 'n goeie lewe nie. En dan gaan ons 'n baie belangrike vraag vra, is hoe kan ek 'n lewe leef van betekenis soos Josef? Baie dankie dat julle kyk en dat julle ook in hierdie kwartaal saam met ons die Genesis verhaal gevolg het. Tot volgende keer, totsiens.